Welkom by Wild en Wonderlik. Ons het in die Wes-Kaap gaan kuier en bring vir jou nuus oor die Kaap-wildveiling en Expo. As jy graag 'n jaggids wil word, het WRSA die kursus vir jou. Adri Kitshoff-Botha vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ons kyk ook watter ander geleenthede op die kalender vir jou wag en loer ook na die Augustus-uitgawe van WILD&JAG tydskrif. Wildbedryf Suid-Afrika se Adri Kitshoff-Botha vertel ons meer oor hul jaggidskursus wat die 1ste tot die 6de September aangebied word. WRSA se 4 opleidingskursusse wat ons aanbied in samewerking met Kraal, professor Piet Du Plessis, sluit onder andere 'n kursus in vir jaggidse. En hierdie kursus het ook 'n SAQA sertifikaat of 'n SAQA eenheidsstandaard as die kern van die opleiding wat gaan oor die monitering en kennis van Suid-Afrika se wildlewe. Dit is 'n baie interessante kursus en dit vind plaas saam met Kraal so 2,5 uur op 'n plek so 2,5 ure buite Pretoria op die Vaalwaterpad. Dit sluit onder andere in veldkennis, met ander woorde bome, struike, selfs slange en wat baie interessant is, self om rigting te kry. Ek staan hier in die son, maar ek is ook nie heeltemal seker van watter kan die son kom nie. So dis altyd 'n baie interessante deel van 'n kursus. Wildkennis oor spesies, oor geslagte, oor hulle gewoontes. Ek meen jy kan nie 'n jaggids wees as jy nie regtig jou spesies ken wat jy gaan jag nie. Skootplasing, dan is die jaggids. Die ene ding wat ek dink baie interessant is dat dit insluit hoe kommunikeer jy met jou kliënt wat jy saam met jou in die veld het. Met ander woorde, weer eens, dit gaan oor skootplasing, dit gaan oor die anatomie van die dier, waar moet jy 'n dier skiet, maar dit gaan spesifiek ook oor hoe kommunikeer jy met jou kliënt saam met jou in die veld. En dan is daar baie ander algemene goed wat op hierdie 6-dae kursus hanteer word. En ek dink een wat die manne nogal baie interessant gaan vind is hoe jy jou messe hanteer en hoe jy messe skerp maak. So 'n baie lekker, interessante, volgepakte kursus wat plaasvind saam met Kraal en die datums is beskikbaar. Jy kan WRSA skakel. Praat met mevrou Wanda Kutse 012 335 6994 of e-pos haar op admin@wrsa.co.za. Die Kaap-wildveiling, die grootste wildveiling in die Wes-Kaap, het die 9de en 10de Augustus die 1ste Kaap Expo en die 3de Kaap-wildveiling aangebied. Ons het saam gaan kuier. Die Kaap Expo en wildveiling het gesorg vir lekker vermaak oor die lang naweek waar dit van die Vrydag reeds by die klein plaasie skouterrein op Woester gehou is. Daar was landbou en wildbedryf uitstallings saam met kos- en drankstalletjies afgerond met musiek wat die geleentheid net nog meer plesierig gemaak het. Ons het ook gaan inloer by die 3de Kaap-wildveiling. Seven selling 747, number 47,000 going once. Jou nou op 47. Twice. All out and done. 47,000. 130 going once. 130 going twice. I'll take 5. 135. 130. 130,000. All out. And done. 130,000 voor julle aan en klap. 225. Wat sê my verkoper? 40,000, number 40 selling for number 40,000, number 40,000. Oh, mevrou, sê vir hom nee. Sê vir hom, size does matter. Dis so, moenie bang wees nie, koop die ding. 40,000, 40,000, 41. Hierdie is dit, dis waarvoor 'n mens kom. Dis hoekom ons boer om sulke diere op die plaas te hê. 41, 41. 41 sir. 40,000 I'm on 40 met 40,000 selling for him at 40,000 now. 40,000 I'm on 40,000 now. 40,000 I'm on 40 selling for him at 40,000 and sir. 40,000 going once. Twice. All out and done.
Maar dankie vir jou boot, meneer 127, koper 127. Die gevoel is, daar was gister 'n veiling in Edinburgh en dit was baie lekker en was ook baie mooi. Vandag het ons 'n veiling hierso. Die veiling hierso vandag, as ons daaraan dink, Njala ooitjies R8,000, hulle was dragtig van Eyster 'n 33 duim bil en ek dink R8,000 vir daai Njala ooitjies is baie goed. Verder dan springbokke. Dis kan sien ons is in die springbok wêreld hier by jou, né? Die springbok het baie goed gedoen. Daar was 'n koper springbok ram, R40,000 vir 'n koper ram. Ja, regtig, dit was 'n baie groot ram. Ons dink die grootste ram sover op 'n veiling en R40,000 vir die koper ram. Die 10 duim Damra ram, as ek reg onthou, 140,000, wat ook, so dit het baie goed gedoen. Gensbokke, wat wil jy dalk bietjie praat oor die gensbokke? Ja, Niel, goeie genetika, gensbokke, het baie goeie geld gegaan. Ja, nee, ons is bevoorreg, so, ja. Okay, so die gensbokke het baie goed gedoen. Okay, die seibels weer. Ek dink ons het die seibels het verkoop vir jou om by 'n gemiddeld vekke van R17,000 wat vir ons verblywend is. En dan wat ek gesien het, nee, die Aurora was bereid om aflewering. Hy het aflewering ingesluit op sy bokke, nee, en dis op gewone bokke. En ek dink regtig hy het voordeel gekry daar. Sy bokke het makliker verkoop en hy het goeie prys behaal as hy die aflewering bysit. So as die ou bereid is om iets by te doen en hy het net aflewering in die Wes-Kaap en die Oos-Kaap gehad. En dit het regtig vir hom bygedra tot hom. En dan ek dink jy kan ook vir iets sê oor die jagpakkette. Ek dink die jagpakkette het verblywend goed gedoen en ek kan sien dat die jagbedryf is gesond en dit is waarna ons uitsien dat die jagbedryf gesond is en jy kan dalk vir ons iets sê oor die jagpakkette. Ja, Nila, nee, die jagpakkette het bitter goed gedoen, want ons het 'n bietjie meer moeite gedoen vir jaar met hulle. Hieronder in die Kaap veral het hulle goed gedoen, want hier is Kaapenaars wat jagplek in die res van die land soek. En ons het na skole toe gegaan en het deur die skole bemark en dit het goed vrugte afgewerk. So, ja. Dit het regtig gehelp, nee. Die skole het hulle kry 'n deel van die omset en daai as sy ouers hom koop. En dit het regtig gehelp om daai jagpakkette te verkoop. So dit het baie goed gehelp. Ja, ja, ons as verkopers is tevrede vandag met die pryse. Met die mark hoe dit is in die landse ekonomie hoe dit nou is, dink ek dat ons kan tevrede wees vandag, verseker. Dit het 'n baie goeie platform gehad vandag wat ons diere op kon verkoop. Dis 'n baie goeie geleentheid wat hulle vir ons gegee het en die werk wat hulle agter die skerms ingesit het, was great geweest. Ja, ek dink wat die wildbedryf hier in die Wes-Kaap uniek maak is byvoorbeeld die weeromstandighede wat ons hier het. Dit verskil groot van die res van die land, so diere pas moeiliker aan nie. Met ander woorde, ouens wat wild inkoop van buite af sit met 'n groot, hoe kan ek sê, 'n groter challenge as ouens in die ander dele van die land. So ek dink dit is maklik om wild hier te boer of om wild op die plaas te hê nie, want dit is maar groot risiko. So jy moet maar guts hê om wild hier in te bring. Ja, ek het toe besluit om vandag op die veiling maar vervoer in te sluit by die lotte. Ek het maar net gevoel dat dis 'n bietjie meer aanlokliker pakket wat jy vir die mense bied. Ja, ook om net vir hulle die hele, hoe kan ek sê, die hele ervaring is hier die regte woord hier, om vir hulle die hele pakket as een te gee, die diere met vervoer by. Met ander woorde, die koper hoef nie moeite te doen van sy kant af hier. Ons hanteer self die permitte en ons lewer self die diere af. Met ander woorde, die koper kom hier so en hy koop sy lot en verder sit hy rustig by die huis en hy wag vir sy bokke om te kom. So nee, dit was 'n great dag vandag en ek is baie dankbaar vir die geleentheid om die Aurora Games se diere hierso op die veiling te kon aanbied. We hope you are enjoying the latest edition of Game & Hunt magazine. Here are some stories in our August edition that you can enjoy. In Terug na Langkloof op bladsy 14 deel Stefan Forsie sy persoonlike opinie dat die tyd lankal verby is dat 'n mens skuldig hoef te voel omdat jy lus is om iets anders of besonders te jag. Wat hom wel effens pla, is dat daar steeds manne is wat kritiseer as dit kom by die jag van 'n bok met 'n ander kleur baadjie aan as waaraan ons gewoond is.
Die jagervaring bly dieselfde en die biltong wat aan jou motorhuis se dak hang, smaak net so lekker soos die van 'n gewone bok, verduidelik Stefan. Vir die gesoute, puristiese jagters wat gewetensbeswaar teen die jag van kleurvariante het Stefan net een versoek. Hy sal sy hoed afhaal, hul opinie eerbiedig en hulle in stilte laat verbygaan, indien hulle vir hom dieselfde sal doen. Lees sy jagstorie op bladsy 14 tot 17. Dr. J.W. Eksteen brings us a series of articles on basic management aspects for semi-intensive game breeding. Read part 1 on pages 82 to 84. Here are some events that you can look forward to in the game industry. African Game Auctioneers brings you their next game auction Saturday, 17 August at the Mapatamacha Wildlife Centre. African Wildlife Auctions is hosting a plains and rare game auction on 17 August at Awa in Valwater. And next weekend, we look forward to the Benchmark Game Breeders Auction on the 24th of August at Castle de Wild Modimolle, hosted by Wildswinkel. Thank you for watching. Remember to follow us on all our social media platforms and also to subscribe to our daily newsletter, The Game and Hunt Daily. Till next week, goodbye.